Baie welkom by Sabbatskool les. Ons is by les 4 hierdie week en die opskrif is om teenstand te trotseer. Graag stel ek ons paneel aan die bekend. Paneel, ek gaan julle vra om julle naam asseblief vir ons te sê wie jy is en die woord teenstand. Wat kom in jou gedagtes op as jy daai woord hoor? Ek is Rian de Lange en vir my beteken teenstand opstand teen iets. Baie dankie. Ek is Craig. As ek dink aan teenstand, dan dink ek aan mense wat projekte in die kerk begin en hulle kry teenstand. Ek is Maritjie en as ek dink aan teenstand, dan dink ek aan moeilikhede met dinge soos assignments, aangesien ek 'n student is. Baie, baie goed. As ek die woord teenstand hoor, dan dink ek aan ons lesie. Duidelik het julle nie julle lesies gedoen nie. Dan dink ek aan die herstel van Jerusalem, wat hulle die teenstand gehad het. En my naam is David Keen, en ek is vandag julle gasheer. Les 4, om teenstand te trotseer. Nou, ons het reeds in die vorige lesse gesien, dat hierdie kwartaalse les gaan nou oor die uitkoms van Jerusalem, van die Israeliete uit Babylon, uit terug na die stad Jerusalem toe. In die jaar 537 het Kores die bevel uitgestuur om vir die Israeliete om terug te gaan na die stad toe en om Jerusalem te herbou. Die eerste groep wat gegaan het was Zerubabel geweest, Zerubabel en Yeshua. En 80 jaar daarna toe het koning Artasasta vir Esra gestuur. Esra is mos nou weer daai ene wat die Bybelstudent was, wat die wet van God gestudeer het en die volk geleer het. En hy het teruggegaan na Jerusalem toe en hy het die volk die verordeninge van God geleer. En hy het teruggegaan en Artasasta het hom teruggestuur in die jaar 457 voor Christus. En daarna, 13 jaar daarna, het Nehemia verslag ontvang mos van mense wat van daai kant af gekom het en daar is vir hom gesê, maar die plek word nie herbou nie, alles lê nog steeds in stukke, die muur is nog steeds gebreek en verbrand in die poorte. En Nehemia het bitter geween, onthou julle, en hy het gevas en in die Here gebid, en hy was die wynskinker gewees, die skinker gewees vir koning Artasasta. En die koning vra van, wat gaan aan, hoekom is jy so ongelukkig? Hy vertel toe vir hom, en hy stuur hom toe in die jaar 444 voor Christus, stuur hom terug om die tempel te gaan herbou, en die mure van Jerusalem te gaan herbou. En hierdie week gaan ons kyk na die opstand wat die volk ervaar het terwyl hulle besig was om die tempel, die mure en die stad te herbou. En ek is seker elkeen van ons het al ervaar dat wanneer jy besig is met die werk van die Here, kry jy opstand. My ma sê altyd, as jy teenstand kry, weet jy doen die regte ding. As jy die werk van die Here doen en daar's mense wat die Here teenstand weet, jy is besig met die regte ding. Want die duivel wil nie hê ons moet ons werk volbring nie, nê? Maar hy weet dan is hy daar getel. Maritjie, die teenstand begin. Vertel vir ons. Ok, ons is nou by Sondagse gedeelte en die opskrif hier is die teenstand begin. En ek gaan begin nie vir ons te lees uit Esra 4 en ek gaan lees vanaf vers 1 tot vers 5. En dit, hierso gaan ons sien waarom die Israelitiese oorblijfsel die aanbod van ander mense weggekeer het om hulp te ontvang. Jezus, en ons gaan nou hierso sien hoekom hulle dit gedoen het. En ek lees uit Esra 4 vers 1 tot 5. En toe die teenstanders van Juda en Benjamin hoor dat die balling 'n tempel bou vir die Here, die God van Israel, het hulle aangekom na Zerubabel en na die familiehoofde en aan hulle gesê, laat ons saam met julle bou, want net soos julle soek ons julle God en aan hom offer ons van die dae van Esarhaddon af, die koning van Assirië, wat ons hierheen laat optrek het. Maar Zerubabel en Yeshua en die ander familiehoofde van Israel het aan hulle gesê, dit sal nie gaan dat julle saam met ons 'n huis vir onse God bou nie, maar ons alleen vir die Here, die God van Israel, dit bou soos koning Kores, die koning van Persië, ons beveel het. Toe het die volk van die land die hande van die volk van Juda laat verslap en hulle afgeskrik om nie te bou nie. En hulle het raadgewers teen hulle gehuur om hulle plan te verydel al die dae van Kores, die koning van Persië, tot op die regering van Darius, die koning van Persië. So hier sien ons, die eerste ding wat ek dink
ons hierso kan sien, is die woord teenstanders. Dit begin, die versie begin met, en toe die teenstanders van Juda. So hierdie was nie hulle vriende gewees en mense met wie hulle op een vriendelike vlak was nie. Dit was hulle teenstanders gewees, mense wat teen hulle gestaan het. So ek dink dit is die eerste ding wat vir ons kan sê, hoekom hulle so iets sou teenstaan. Voorkom of hulle gemaak het asof hulle vriende wil wees. Ja, voorgegee het, ek kom om jou te help, maar eintlik het hulle nie gekom om te help nie en ons sal dit ook later nou sien. En dan, dit verduidelik ook in Koning 17 vers 24 tot 41, kan ons sien dat hierdie mense vanaf een ander nasie na Samaria in die omliggende streek ingevoer was. Van die noordelike koninkryk weggevoer was en dan nou hier toe gevoer was. En hierdie mense het een ander geloof gehad, die Kanaanitiese gode. Hulle het geloof in die Kanaanitiese gode. En daarom was het slim van die Israeliete om te sê eerder, nee, dankie. Want as hierdie mense gaan betrokken raak, soos ons nou al ken, mense met hulle natuur, kan hulle moontlik sê, weet jy wat, ons het gehelp aan hierdie tempel, hierdie gode en hierdie type manier van aanbidding moet al betrokken wees, want ons het gehelp. En dan, so sou daai ander gode en goeders ingekom het, en dit is die groot fout wat hulle voorvaders gemaakt het, is kompromie. Ja. En dit is juist wat hulle nie wou gemaakt het, en dit kan daar ook wees, hoekom hulle dan nou gesê het, weet jy wat, nee dankie, want hulle was teestanders, en hulle was van ander geloof gewees, en dan ook, hulle wou nie kompromie aangaan nie, wat ek denk, een groot teken was, van dat hulle op die rechte pad was. Amen. Dat hulle harde recht was, want hulle wou nie kompromie aangaan, soos wat hulle voorvaders aangegaan het nie. En dan, kan ons ook dan sien, in vers 4 en 5, hoekom dit slim was, en hoekom die rechte besluit van hulle was, om nie hierdie te aanvaar nie. In vers 4 en 5, en ek lees hier so in hoofdstuk 4, toe het die volk van die land, die hande van die volk van Juda, laat verslap en hulle afgeskrik om nie te bou nie. En hulle het raadgevers teen hulle gehuur, om hulle plan te verijl al die dae van Kores, die koning van Persie, tot op die regering van Darius, die koning van Persie. So hier kan ons sien, nadat hulle net hulle hulp wou gee, soos hulle dit gestel het, het hulle dadelijk teen hulle gedraai, en hulle het somme mense aangestel en gaan kry, om hulle werk vir hulle moeiliker te maak, dat hulle nie die tempel kon herbou nie. So ons kan sien dat, as hulle miskien ja gesê het, sou hulle dit daai werk binne kon doen. Binne die tempel, in die binnenkring basis, sou hulle dit dan kon doen. En omdat hulle nou nie in die binnenkring reg gekom het nie, het hulle besluit, weet jy wat, dan gaan ons hulle van buiten af aanval. Aangesien ons nie binnen kan inkom nie. En daarom denk ek, het is slim van hulle gewees om nie hierdie op te aanvaar nie. En dan, hierso op sondag is daar een vraag wat sê, denk na oor hoe makkelijk hulle dit kon goed gepraat het om hierdie hulp te aanvaar. Wat sê 2 Korintiërs 6 vers 14 in verband hiermee? Gaan jy vir ons lees? Ja, ek sal vir ons lees. 2 Korintiërs 6 vers 14. Moenie in dieselfde juk trek saam met ongelowiges nie, want watter deelgenootskap het die geregtigheid met die ongeregtigheid? En wat er gemeenskap het die lig met die duisternis. Ja, ek dink daar is een baie fijn lijn om met ander christene of ander gelowe saam te werk, is nie altyd verkeerd nie, maar daar is een baie fijn lijn. En vrijdag kyk ons ook naar die vraag, en ek dink ons kan weer terugkom daarna toe, wanneer ons die vraag op vrijdag bespreek. Kom ons kyk dan nou na maandag, leraar, die profete Gemoed. Ok, hierdie is redelike, moeilike stikkie, maar ek gaan begin so halfpad van die bladsy af, waar het sê, lees Hegai 1, wat is die boodskap aan hulle? Wat kan ons vir onsself hieruit neem? Nou, in Hegai 1, het die Here die profete gestuur, wat in Ezra 5 is, so ek kom terug na daarboontoe, om die mense te sê, dat hulle moet bou, okay? Maar in Hegai 1, stel hulle die situasie voor, dat die huis van die Here in 'n toestand is, en hulle sit nie Godse belange eerste nie. So hulle sit met hierdie hele situasie. Ok? So hulle het vir hulle self huise gebou, en nie ander gegee in die huis van die Here nie. Dis reg, okay. Yes. Yes, ok. Ok? Nou, dit wat amper lyk, vandag is ons amper in 'n erge toestand, want vandag is ons kerk is so klein, dat ons nie eens kerk onderhoud kan uitvoer nie. Ok? En dit word nie gedoen nie, omdat kerke is leeg. Ok? So,
dit is nie mooi nie, maar dit is, en amper in baie kerke is die omkostes is meer as die inkomste. Ja. So ons sit met die situasie, jy weet, dit is so drasties, amper erger as in die tyd, jy weet, en waar, hoe gaan ons uit die situasie? En toch is ons huis mooi, en ons het alles wat ons nodig het in die huis. En precies, en daarvoor, ons moet prioriteit gee aan die Here se werk, en nie aan ons belange nie. Nou net om terug te kom na die booste gedeelte van die blad, waar het sê, lees Esdra 5 vers 1 tot 5, waarom stuur God vir Haggai en Zacharia die profete na die Jode? Wat is die gevolge nadat hulle die geprofeteer het? Daar was oppressie onder die Jode, en ek dink daar was 'n droogte, ek dink is nog altyd nie tyd van die droogte wat het van gepraat het, okay. En dit put die mense uit, want hulle het mos nou al geld geleen, okay. En van hulle mense is al in slavernij, en hulle moes dinge verkoop om aan te gaan, en dit val net uit mekaar uit. En die Jode het opgehou bou, ook omdat hulle bang was vir oppositie wat hulle gekry het. Maar menslike oppositie stop nie vir God nie. Mm. Ok, die werk staak, wat het nou gemaakt dat die werk gestaak word? Ja, dit is eintlik 'n hartseer gedeelte van die les hierdie week. Is laat ons nou by die gedeelte kom wat hulle sê die werk staak, en dan sê hulle vir ons, ons moet gaan leer Esdra 4 vers 6 tot 24. Nou ongelukkig, ons tyd is beperk, ons het nie die tyd om daai hele stuk te lees nie, maar wat dit basies op neerkom, dat al hierdie vyande van Israel het begin briewe skryf aan die konings, en vir hulle gesê dat indien die koning sal toelaat, dat hierdie stede herbou word, Jerusalem herbou word, en die tempel herbou gaan word, gaan die jode weer in opstanding kom, die Israeliete gaan weer in opstanding kom, want hulle, dit is altyd die plek waar daar opstand was, alhoewel ek dink die geval was eindelijk, dat hulle onthou, toe Israel wel hulle God gedien het, en hulle nog hulle tempel gehad het, en dan bid het, was hulle basis een onoorwonde nasie, hulle het al hierdie stamme in elk geval verdryf uit Kanaan uit, en hulle was bang weer vir dit, so het was nie iets dat hulle bang was dat Ahasveros sal gaan nie, maar dis nou ongelukkig die tactiek wat die Satan gebruik deur elemente om Godse volk te onderdruk, en hulle dan ook briewe geskryf, want hulle sê ongelukkig was koning Kores, koning Astastasta gelei om te glo dat die Jode besig was om te bou omdat hulle weer onafhanklikheid wil bekom, en daardoor konfrontasie sou aanspoor, en daarom het hy beveel dat die bouwerk gestaak moet word, en hy het selfs sy weermag gestuur om hierdie bouwerk te keer, en dan hierdie gewelddadige benadering het dan nou die werk tot stilstand gebring. En dan sê hulle, ons moet lees Esdra 4 vers 23 en 24, dit is net twee versies, so ek glo ons kan het lees. Hy sê, net toe die afskrif van die brief van Attestatse, die koning van Rehum en Simsai, die skrywer, en hulle partijgenote voorgelees is, het hulle haastig na Jerusalem, na die Jode gegaan, en hulle met geweld en mag laat ophou. Toe die werk aan die huis van God, wat in Jerusalem op is, opgehou, en dit is gestaak tot op die tweede jaar van die regering van Darius, die koning van Persie. Nou, wat hartseer is hier, so ek dink, is 'n ding wat baie van ons ook mee vastgevang is in ons hedendaagse lewe. Jy voel jy is geroepe om iets vir God te doen. En dan, soos wat leraar nou gesê het, sodra iemand voel hy wil iets doen, dan kom die ander lede in die kerk, wat dalk nie so geestelik geïnspireerd is nie, en sê vir jou, maar jy weet, dit gaan nooit werk nie. Iemand anders het dit al probeer, of iemand het dit probeer. Of ek kan dit beter doen. Ja, nie noodwendig nie, maar dis meestal, daar is negativiteit, en dan begin jy jou focus verloor, jy haal jou oë basis van God af, soos wat Petrus gedoen het, toe op die water loop, en nou begin jy jou steer aan wat mense sê. Ek meen, as God die werk wil laat voortgaan, dan gaan die werk voort, maak nie saak wat gebeur nie. En dit is nou die hartseer saak, ons hulle sê hier so, miskien het hulle met verskonings vir een dag gekom, so miskien is die tyd nie reg daarvoor nie. Of as dit werkelijk God is wat God wil gehad het, moes gebeur, so ek nie hierdie teenkant ontvang het nie. Maar ons moet probeer, die opskrif van die les is teenstand. En die hele christelike geskiedenis is
is teenkanting, teenstand is deel daarvan. En God het nog steeds sy kerk deurgevat. Hierdie Bybel wat ons lees, hierdie woord waarvoor ons so lief is, was al hoeveel keer in die mense poep gepoog om hom tot niet te maak. Die Here het hom deurgebring. Vandag sit ons met meer Bybels in die wêreld. Daar is basis in elke taal 'n Bybel wat iemand kan lees in sy eie taal. So die hartseer is net, ons hang ons oor van God af. Ons steer ons aan daai magte wat ons en dan vra hulle onder die vraag, het jy al iets soortgelyks ondervind? Oortuig daarvan dat God jou geroep het om iets te doen, net om dan in twyfel te verkeer wanneer dinge verkeerd geloop het. En dan vra hy nou hulle die vraag, dink byvoorbeeld aan Johannes die Doper, wat het jy daardie ondervinding geleer? Nou, ons weet Johannes die Doper was al reeds in die tronk daai tyd, toe hy disciples na Jesus toe gestuur het, nadat hy Jesus gedoop het, nadat hy gesê daar loop die man van Dalim van God, en het hy nou in die tronk gesit en miskien het hy gevoel, maar as ek nou sy voorloper was, hoe kan dit gebeur dat ek in die tronk sit? Dit is dan my eie familie ook nog. En hy het begin twyfel in Jesus se goddelikheid. En ja. Jesus het net dood eenvoudig die disciples terug gestuur na hom toe gesê, sê vir Johannes wat jy hulle gesien het. Ja. Die blinde sien, die lammes loop. Yes. En so. Ons, die groot ding is hierso, ons kan nie die werk van God staak, omdat mense vir ons sê, dit gaan nie werk nie, of omdat ons voel die tyd is nie reg nie. Die tyd wat jy het is nou, is vandag, daar is nie 'n môre nie, want ons môre is nie verseker. En het wil voorkom dat, wanneer ons teenkanting kry, dan dink ons, soos hierdie voorbeeld wat in lesie gee, miskien is dit nie die regte tyd daarvoor nie, of as dit is wat God werklik wou gehad het, dat ek dit moes doen, dan sou hy weggebaan het, maar nou is daar nie weggebaan vir dit nie. Ja. En al het, so kan een mens redes kry, wanneer mens teenstand kry om die werk van God te stop. Maar ons gaan nou verder sien in die lesie, ons is nou nog by die teenstand, ons gaan nou sien hoe het hulle selfs nou verder gegaan en nie toegelaat dat hierdie teenstand die werk van God moet stop nie. En dit bring ons dan nou by woensdagse gedeelte, na Nehemia 3 op. Hulle sê ons moet Nehemia 4 lees. Nou Nehemia 4 is prachtig, ons gaan nou die hele ene lees nie, ek gaan julle net vertel wat daar gebeur. Basies wat gebeur is, daar is hierdie manne, Sanballat, Tobia en die manne van Arabië, wat ongelukkig is dat die Israeliete teruggekom het en besig is om die stad te herbou. En hulle daar gesaan en gespot en gesê, haha, gaan julle rarig hierdie plek herbou met die stik in die afgebrande klippe. Die een oud Tobia het kom sê, hy sê, man, as die jakkels hier daar opspring, gaan die mure sommer omval. En hulle gespot, maar dit het hulle nie gestop nie. Hulle het nog steeds aangehou en gebou. Toe begin hulle planne te beraam en hulle sê, hoorie som, ons gaan hulle verras en ons gaan hulle aanval. As hulle nog besig is, dan is ons daar en ons gaan hulle met die swaard doodmaak en ons gaan hulle verjaag, so dat hulle nie verder kan bou nie. Maar terwyl hulle hierdie dinge bespreek het, het Jode wat onder hulle woon, hierdie dinge gehoor. En hulle teruggegaan na Nehemia hulle toe, en hoofstuk 4 sê, hulle het 10 keer, nou het kom gesê, hoor, hierdie ouens beplan ietsie, hulle gaan maak saak na wat ek kan toe nie, hulle gaan julle vastloop, en hulle gaan julle vernietig, en hulle gaan keer dat julle verder bou. So het in die tyd toe hulle halfpad gebou het met die muur, toe begin die mense bekommerd raak, en hulle sê, hoor, hierdie werk is so baie, en hierdie ouens wil nog aanval, hulle sê, hulle gaan ons doodmaak, en Nehemia het toe bevel gegee, en het gesê, okay, luister eens, ons gaan nie stop nie, ons bid tot die Here, en jy sal ook sien, as jy in Nehemia 4 lees, nadat hierdie ouens hulle beskuldigings ingeroep het, dadelijk bid Nehemia, en hy sê, Here, laat hierdie ding met hulle gebeur, laat hulle in gevangenskap kom, dadelijk tree hulle na die Here toe, maar dis nie al wat hulle doen nie, dis wat so mooi is, hulle gaan net na die Here en bid vir die Here, en staan terug, en nou doen hulle niks. Wat hy doen is, hy sê, okay, kom ons maak een plan, hulle dag en nacht het hulle wagte gesit, by speciale plekke so dat hulle nie aangeval kan word, so dat hulle nie onkant gevang kan word nie. En dan het hulle ook byvoorbeeld van die manne wat gewerk het, die spesifieke ouwens wat swaard goed moes optel, het met een hand die swaard goed opgetel en rondgedra, en die ander hand het hy sy swaard gehad. Dan het hy ook gesê dat die helfte van die mense moet bou, en die ander helfte het, was reg gewees met hulle swaarde en hulle skulde en hulle spiese en hulle boe, so dat hulle nie onkant gevang kan word nie. En natuurlijk was hierdie Sanballat, Tobia en die Arabiere verskrikkelijk kwaad geweest, maar so het die werk voortgesit. En net na, ek dink is 52 dae, was die mure klaargebou geweest. Omdat hulle nie opgehou het nie, omdat hulle aangehou het. Nou baie keer sê mense, ja, maar jy moet net gloe, jy moet net geloof hê.
oké, ek is siek en ek het diabetes, en oh, man, jy moet net bid en die Here sal jou genees. Wat veroorsaak die diabetes? Is dit nie my leefstyl nie? Moet ek nie ook werk as dit in my leefstyl verander nie? So hierin sien ek dat, ja, ons moet geloof hê in dit wat die Here vir ons kan doen, maar ons het ook een rol te speel, ons het ook een verantwoordelikheid. Ons kan nie net nou gaan achteroor sit en sê, ons moet nou net ontvang nie. Anders dan hoe gaan ons in elk geval geestelik groei? As ons die self ook skouer by die wiel sit nie. Natuurlik, dit gaan glad nie oor verlossing deur werk en ons praat nie nou van verlossing nie. Ons praat van die uitleef van jou geloof. Daar sal werke wees ook, as jy geloof het, nie. Dit sê jy so, die twee skrifgedeeltes, en dit is soos volg, dit is in nou vers 14 en vers 20 van Nehemia 4. Julle moet nie bang wees vir hulle nie, dink aan die grote en gedigte Here en veg vir julle broers, julle seuns, julle dogters, julle vroue en julle huise. Dis wat Nehemia nou vir die volk sê, moet nie bang wees nie. Nee? En dan sê hy ook in vers 20, onse God sal vir ons stry, en dis iets wat ons kan gebruik. Want soos ons nou nog gesien het, as jy besig is met die werk van die Here, gaan jy aangeval word. Dit is nou maar so. Jy gaan teenkanting kry. Maar ook kan ons hierdie woorde dan onthou, dat die Here sal vir ons stry. Wat is 'n bemoedigende woorde? Die vraag hieronder by woensdag, hoekom is dit so belangrik om te weet, dat wat jy besig is om te doen, God se wil is? Wie julle, ek het vandag, moes ek gepreek het, en ek kon nie kans gekry het om die liede te gee nie, en ek sê vir die man, asseblief, sal jy net die liede kies. Gewoonlik kies ek die liede, dat hulle by die preek pas. En die eerste lied wat hy kies, is toe een sekere lied, en ons het iemand wat klavier of orgel speel, en ons speel van die computerse muziek af, en die persoon achter die klank sê dadelijk vir my, hoor jy so, ons het nie die muziek vir jy, ek sê ook hier die naaste ene, en die naaste ene was toe lied 47, en laai waar gaan 47, precies waar my preek gaan, oor die drie eenheid, en dit was net weer vir my herinnering geweest, want ek dink, Here, hier is een heilige onderwerp, ek is dit nie waardig nie, ek ken myself as sonder, ek sê is waardig om hier te staan, achter die preekstoel nie, en hierdie Here vir my sê, ga nog steeds voort, jy is bezig om my wil te doen, die verskoning vir wat ek verkeerd doen, ek nog steeds by sondes laat staan, en in Christus groei, maar dit is belangrik om te weet en seker te hê, dat ons is bezig met die wil van God, dit is nie altyd makkelijk om te weet nie, maar solank as ons teenskanting kry, terwyl ons bezig is met die werk van God, is dit so een skimp, luister hier so, jy is bezig met die regte ding. En natuurlijk soos die Here vandag aan my blootgestel het. Ja, ek wou net bygevoeg het, ek het amper die selle ondervinding gehad. Ek het onlangs ietsie gepreek, en ek het gedink, man, hierdie onderwerp waaroor ek preek, is te eenvoudig, dis te, ons weet het eintlik. Die oggend het een van die manne in die uitlei, het ook oor het gepreek, so dit, ons was weer op, amper op die dubbel loophal geweer, jy weet, hy skiet in die ochend en ek skiet in die middag, en so, jy weet, en iemand het niet in die gehoor ingeloop vir die dag, so jy weet nooit, die Here is in beheer, amen, van alles. Amen, baie dankie. Leraar Donderdag. Ja, ek gaan my best hier so doen om die ene uit te kry. Nee, my, ek doen die groot werk. Yes, ok, so, Sanballat en Geheshem en sy ander kononies, ok, het 5 keer aangekom na Nehemia toe met briewe. 5 keer. Baie keer in die lewe, ok, dan hoor ons het nou een amp in die kerk of een ding, of ons het een projekje wat ons nou mee begin het, en ons hoor net een ouskinde story wat hier of daar loop, of daar is net een kommentaar, of selfs iemand het hulle gezicht net so getrek, en dan besluit ons nie wat, ek doen het glad nie meer nie, want ek het dit nou gehoor, maar hierdie aans het teenstanding gekry, 5 keer in een rij, maar hulle gaan aan met die project, ok, so, terwyl Sanballat en Geshem hulle nonsens probeer het, het Nehemia aangegaan, en hy het nie opgehou nie, dit sê later, dat, Sanballat, Tobiah en Geshem het die geleentheid raak gesien wat net so die totdat die meer voltooi en die hekke gesluit was. So daar was net een venster van tyd wat hulle met hulle nonsens kon aangaan. En ons moet deurdruk, die Here gaan nuwe hulp, nuwe soldate instuur om ons te moedig met ons project. Amen. En dan sê dit 'n bietjie verder hier, maar as hulle die leier
ontsla kon raak. Weet, baie kere is daar net een persoon wat een project lei. Okay, gewoonlik is dit een persoon. En as die leier in die voet, jy weet, of hy is uitgehaal, dan gaan ons nie aan met die project nie. Mm-hmm. Ons moet eintlik saam met die persoon in die project wees. Yes. En help, en as hy af is die dag of wat ook al, dra die ou deur. Yes. Jy weet, en ondersteun ander mense se projekte. Ek het gedink aan wat jy in die begin gesê het, Rian. Jy weet, baie kere, dan is daar, jy weet, ek is niet in kerkwerk. En dan sê iemand, ons het dit al lang al probeer, en dit het nie gewerk nie. Ok, maar hoekom mag ons dit nie weer probeer nie? Ok, laat ek jou ondersteun met jou projek. Jy weet? En uiteindelik sê ou Nehemia, ja, ek doen een groot werk. Nou, dit moes baie frustrerend en uitputtend wees, om aan mekaar gedurig met hierdie oppositie te werk. En hulle is aan mekaar in jou oor en hulle, kom hier, ons wil jou hier in die vlakte sien, en die en die en die ander. Ok? Maar Nehemia mors nie, hy het nie in sy oog, hoe moet ek sê, knak. Hy het nie in sy oog geknak nie. Ok? Hy sê net vir hulle, ek is besig, en ek gaan eens tyd mors om 'n verskoning uit te dink, hoekom ek julle nie eens gaan kom sien nie. En hy gaan aan met die ding. Nou sal ek moet sny, want nou kan ek nie onthou nie. Wat vir my terwyl jy daar so kyk nie, ja. Wat vir my so mooi is van hierdie ding is, hoe die Here Nehemia se oë oopgemaak het, dat hierdie is 'n lokval. Hulle het eintlik, het hulle dom foute gemaak, deur om te nooi om maar hierdie sekere vlakte te kom, vir, wat se snaakse naam vlakte, was die vlakte se naam? Io of so iets hier, baie snaakse naam. Hoe kom na die vlakte toe? Want hulle wou hom daar so neerslaan. Want hulle het gereken as hulle die leier slaan, dan gaan die werk stop. Maar kom ons sê dit het gebeur, en hulle het Nehemia neergeslaan, sou die Here weer iemand opgeroep het. Sy werk gaan klaar gemaak word. Sy werk gaan klaar gemaak word, definitief. Ok, nou het ek weer bygekom, die punt wat ek hier wou uitbring, is so Nehemia was 'n skinker, ok, en dit was 'n invloedreikende beroep gewees. Nou, Nehemia het geweet dat hy 'n skinker was, en dit is amper asof hy, ons sê in Engels, 'n interface op a koppelvlak was. Ek kon nie aan 'n beter woord dink nie. Hy is die tussenganger, hy gaan help, hy die invloed om hierdie projek aan die gang te kry. Ja. Die Here het hom in die regte plek gesit om hierdie projek aan die gang te kry. Amen. En hy was ook natuurlik, was hy, van die Engelse woord gebruik, gebek, deur koning Artasasta, want hy het ook 'n klomp mense en soldate saam met hom gestuur. Definitief. So daarvoor het die Here ook voorsiening gedoen. Die vraag op die einde van donderdag is, op watter maniere kan ons sonder 'n aardse heiligdom God se heiligheid voor oë hou? Hoe kan besef van God se heiligheid teenoor ons sondigheid ons aanspoor na die kruis te gaan? Vir my is dit om aan mekaar in die woord van die Here te wees en te onthou wat hy vir my in die verlede gedoen het. Vir my is dit belangrik, daar is 'n sê ding wat hulle sê, sonde hou jou weg van die Bybel af en die Bybel hou jou weg van sonde af. Wow. Ons moet ons self in die woord van God hou en altyd die woord van God studeer en in daai manier, op daai manier naby aan die Here bly, in die Here se boesem bly, en so sal ons altyd besef, maar God is heilig, God is groot, ek het niks om voor bang te wees nie. Amen. As ons net naby die Here bly, maar dit is so maklik, nee, so maklik om moeg te raak en te laat los, en dan is die duivel sy gaps, en soos wat hierdie ouens het gesien, as het hierdie gapinkie, hulle moet hier so hulle vinger inkry, en kan hulle alles opneek, en die duivel doen dieselfde. Hy wag net vir hy klein gapinkie, maar ons moet nie sy gapinkie toelaat nie, nee. Maar, wat vir my, ek wil nie sê uitstaan nie, maar wat by my ontstaan, vraag wat by my ontstaan het is, wat is 'n groot werk vir God? En die antwoord is net dood eenvoudig, enige werk wat jy vir die Here doen is groot werk. Amen. Het jy vir 'n boemelaar glas water gee, dis 'n groot werk wat jy vir God doen. Amen. Want jy weet nie wie bedien jy daar wanneer jy daai glas water gee nie. Okay. En ons is maklik om te sê, wag, ja, ek gaan nie nou Bybel lees nie, want 7 Laan gaan nou begin.
of iets van die aard. Maar jy is bezig met die Bybel, dan lei jou voor, dan word die Bybel toegemaak. Yes, we gaan het Piet. Ja. En dis, hierdie is wat Nehemia vir ons gewys het, dit werk nie so nie. Ja. Wanneer jy bezig is met Godse werk, moet jou aandag nie op ander goedes wees. Werk, al het jy die swaard in die ene hand. In die ene hand. Jy gaan aan met jou werk. Jy gaan aan met jou werk. As jy bezig is om jou Bybel te lees, as jy jou stilte tyd het by jou huis, dan moet jou familie ook weet, luister, ons gaan nie nou daar aan nie, want papa is nou bezig met sy Bybelstudie. Ja. Ons plan nie. As ek bezig is, as ek kerk toe kom, word my foon afgesit. Gehoor Marietjie. My foon word afgesit, want ek is nou by die kerk. Ja. Ek is nie nou bezig met die wereld. Amen. Verstaan jy? Dis 'n ander ding, miskien as jy familie het wat op pad is, en jy weet nie wat hulle ongeluk is, maar nog steeds jou selfoon moet afwees. Jy kan hom dalk op vibrate sit, maar so verkieslik moontlik. Ja. Dan moet nie goed inmeng met Godse werk. Met want enige werk wat jy vir God doen, is groot werk. Amen. En hierdie werk wat ons, sorry sê, wat vir my ook uitgestaan het is, ek het al in my eie lewe gesien, ek val baie, maar ek begin minder en minder te val. Ja. Ek val vorentoe, sal ek maar sê. En as ek geval het, dan sien ek, ok, ek gaan nie weer met die trik uitgevang word, of die trik nie. En volgende keer as die trik opkom, nee, kerels, ons gaan aan met die Heerse werk. Amen. So leer die Heere mens. Yep. En weet julle, met hierdie werk wat ons ook doen, met die opnames van hierdie Sabbatskoles, daar is teenkanting. Daar is teenkanting in omstandighede en toerusting en tydsfaktor en ek voel hierdie week, ek kan rarig voel, die duivel wil nie hê ek moet tyd kry om hierdie voor te berei nie. Die duivel wil nie hê ek moet tyd hê om hierdie goeders reg te kry vir die recordings en sovoorts. Ek weet of julle dit ook ervaar nie. Maar ook van binne af. Van binne af is daar ook teenkant, ag julle ouens, ons dit gaan toch nie werk nie, ag julle moet eerder dit so doen of wat. En mens moet dit aangaan. En ek wil julle ouens vra, bid vir ons asseblief, want ons het julle gebede nodig. Maar soos ek gesê het, by ons heel eerste les, sy opening, voor was Christen Stryders. Amen. Amen. Want dit bring ons by Vrydagse gedeelte, as enige met anders dan nog iets wil gesê het nie. Hierdie gedeelte wat E.G. White vir ons geskryf het hierso, is baie mooi, Prophets and Kings, ek wil het graag vir ons lees. Die teenstand en ontmoediging wat die bouwers in Nehemia se tyd deur openlike vyandskap en voorgee vriende ondervind het, is typies van wat diegene wat in vandagse dag vir God werk sal ondervind. Christene word getoets, nie net deur die woede, minag en wreedheid van vyande nie, maar deur die traagheid, traagheid, hierdie sikke raakwoorde, veranderlikheid, halfhartigheid en valsheid van verklaarde vriende en helpers. My pa het altyd gesê, ek het so rug saam my pa gewerk, toe ek my myn was, my pa het vir my gesê, jy kan eerder een slechte werker wees, as wat jy werker is, wat nie by die werk is. Tenminste kan jy ons op die staat maak, jy sal daar wees. En dit ondervind ek ook met die werk van die Here. Dit is so moeilik om mense te kry, wie jy kan staat maak, wat altyd daar is, om te doen wat ons gesê het, ons gaan doen. Dit is baie, baie hartseer, maar dit is tekens van die tye, dis die tye waarin ons leef. Maar dankie Vader vir julle ouwens, en vir julle wat ons help hierso, dat julle ouwens nog saam met ons staan. En so, nou gaan julle skuldig voel as julle wil wegloop, nie? So julle is nou vastgemaak voor die publiek. Want toe gaan ons... Ja, want toe gaan jy, daar is geen ander plek om te loop nie. Nee, ek speel. Ons het twee vraag, net twee vraag, en die eerste vraag is die vraag wat Marietjie bespreek het, wat ek gesê het, ons gaan nou terugkom. Dit sê, plaas jouself in Zerubabel en Yeshua, en die ander leierse plekke, toe daar die ander manne hulp kom aanbied, ons kan nou sien dat hulle die regte ding gedoen het, dier nie hulle aanbod te aanvaar nie. Hoe kan ons as Adventiste weet, wanneer ons moet en nie moet saamwerk met ander, wat nie glo soos ons glo nie? Hoe sluit ons dit, hoe besluit ons of het reg of verkeerd is? Watter beginsels kan ons volg? Wel, vir my, David, ek sal net sê, weet, as het kom by uitreik na behoeftige mense toe, en bijvoorbeeld sê, die AGS kerk nooi ons uit, ons sal nou die ouwe thuis gaan help, kan julle ons help en geld skenk, of kom uitreik na die ouwe mense toe, 100%, maar as hulle vra nie, maar ons wil graag met julle deel, julle predikant kom preek nou by ons, en ons predikant kom preek hier, dan sal ek sê nie, want waar dit op oor geloofsake gaan, waar dit gaan oor wat ons glo, dan moet ons bly by dit wat ons as Adventiste uniek maak. En dis nie te sê dat ons predikante die ook
kan partij keer fouteer nie. Maar jy nooi nie iemand in wat nie soos jy glo nie. Ek meen, hulle glo nie dieselfde oor die toestand van die dode nie. Hulle sien die wegraping is goed as wat ons nie sien nie. En jy weet nie wat kom bring die persoon dan in God se huis in nie. So my siening van samenwerking, as hulle sê kom, ons staan op teen abortie by onmens, dan staan ons saam met hulle daar. Ja. Ons gaan uitreik na die armlastige mense, dis by onmens, dan gaan doen ons dit. Ja. Maar wat het by geloofsaak gekom, wanneer het kom by preke en doktrine, sal ek sê, dan sê ons nie. Wie, ek ervaar soortgelyke dinge gereeld met Meals on Wheels aan. Dan sal daar iemand wees wat sê, hoorie so, ons wil graag vir julle een golfdag byvoorbeeld reel. En joh, julle gaan baie geld insamel, en ons gaan vir julle baie geld maak die dag, en geloof my, ons het geld nodig. Die ekonomie van die land, as die ekonomie afgaan, dan sê welsinsorganisaties die eerste ouwens wat het voel. Want die biedorders, donaties word teruggetrek, mense verloor hulle werk, en as meer mense wat hulp nodig het. So die versoeking is daar om ja te sê, en sê hulle maar, dis op Saterdag. Wat doen die mens dan? Jy sê, dankie, maar nee dankie. Ons het ook een beleid, dat as die Lotto of die Suid-Afrikaanse brewery, die SAB, vir ons een donatie begee, moet ons sê, nee dankie. Ons kan onszelf nie vereenselvig met geld, wat mense se lewens verwoes nie. So ek dink, dit is ook een ding, dit is een baie fijn lijn, waarna mens moet kyk. Ja, dit is een fijn lijn. Dit is amper een nachtmerrie. Jy dink, in die wereld is daar baie ons hier, ons as Adventiste hier aan die kerke. Ok? Omdat ons nie ons eie gebouw het nie. En dit is so moeilik, en baie kere wil mense ons gebouw hier. En dan weet jy nie wat om te doen nie. Dal praat hulle in tale, of dal dit, of dal dat. So dit is verskrikkelijk moeilik om hierdie besluit te maak. Ons wil so graag met die buitenwereld, ek wil nie sê meng of wat kan nie, maar ons wil met hulle interface. Ja. Jy weet, en om te weet wanneer om te vat en wanneer om te los. Dit kan net hier die leiding van die Heilige Gees. En hoe meer tyd my saam met die Here spandeer, hoe meer gaan mys besef en weet wat die wil van God is, wat ons gaan die stem van die Heilige Gees ken. Is jy wat nog iemand wil sê voor ons na die volgende vraag toe gaan? Ek dink ek, soos wat oom Rian gesê het, wat hy gepraat het van as hy aan 'n kerk na jou toe kom. En hulle sê nou maar bijvoorbeeld, aan die kerkse jeug kom na ons jeug toe, en hulle sê, weet jy wat, ons gaan een uitrekking doen, wil julle nie saamkom nie. Of as ons gaan en ons gaan een uitrekking doen, en ander jeug vanuit toe, vooral, weet jy wat, kan ons nie saamkom nie. Ons wel lang al so iets gedoen het, maar ons is daar ook nie genoeg jeug gewees nie, kan ons saamkom. Dan sal ek denk, soos om Rian nog sê, het is iets waarvoor mens definitief ja kan sê. Ja. Maar sê nou maar bijvoorbeeld, wanneer die jeug een voorprogram gaan uitlei, in die kerk self, en hulle vraag, hoorie, ons het iets wat ons voorbereid, kan ons dit daar kom aanbied. Denk ek, mens moet voorsichtig wees. En jy moet eers kyk wat het is. Want min weet mens, dat daar ook misleidende dinge is, wat hulle dan in die kerk kan kom inbring. Ja. En dat, dan kan daar ook een nieuwe persoon daai dag in die kerk sit, en dan kan hulle denk, maar waarvan praat julle? Mens moet tenminste weet wat die boodskap is. Ja, en ek denk, dis hoekom, mens moet eers mooi uitkyk, mooi die kat uit die boom uitkyk, soos daai gesegde te gaan. Voordat jy besluit, weet jy wat, ja, ons aanvaar hierdie hulp en ons gaan help, want baie keer is het beter om eerder terug te staan. Soos Paul gesê, daar is sekere dinge waarvoor mens net moet sê, nee dankie. Amen. Die tweede vraag gaan oor kompromis. Ons het geskiedenis van die Bybel, die geskiedenis van die volk van God, was dit hulle groot val gewees, elke keer kompromis. Selfs die 7 gemeentes in Openbaring, elke van hulle wat geval het, het geval as gevolg van kompromis. Omdat hulle kompromis aangegaan het met die heidense gebruike rondom hulle. En wat is die gevaar dat ons dit vandag doen? En wat kan ons doen om nie te val vir hy strikke nie? Want kompromis is so gevaarlik. En ek dink dit gebeur so subtiel. Wat mens kan kompromis aangaan om jou geloof te versaak. Jy weet, David, ons het met die hartseer geval eintlik gesit hier by ons. Ek weet nie of mense dit eintlik kan doen nie. Maar mense wat een sekere TV-evangelisme gaan kyk het, en die man was Adventist, wat nou die evangelisme gaan kyk het, en op die ouwende van die dag, nadat allemaal eindelijk oor hierdie evangelist goed gepraat het, van hoe hy verkeerde dinge doen,
het hierdie evangelist iets gesê van, dit gaan alles oor liefde, dit is net liefde. Als je liefde het, is jy reg. En die man is uit die kerk uit, en hy het nooit weer teruggekom nie, hy wil net niks weet nie. Hy het die Sabbat weggegooi, want hy het gesê, dis nie nodig dat ons die wet onderhou nie, gaan net oor liefde, dit gaan oor die liefde. So, een mens moet baie, baie versigtig wees, voordat jy toelaat om enig iets te kyk, wat nie volgens Godse woord is, ja. En wat ons wat weet, wat ons, ek was mislei, ek was in 'n ander kerk, ek het hier naartoe gekom, ek wil nie weer mislei word nie. So wat ander kerke so goed is, ek kyk het nie, ek lees nie hulle boeken. Ja. Ons het hierdie Bybel, ons het ons Sabbatskool les, ons het Ellen White se geskrifte, daar is my niks anders wat ek lees nie, ja. Want ek wil nie weer mislei word, en dit is so maklik. Amen, dit is so makkelijk. En ek wil net baie sê, daar wat nou gesê het van die wet, as hy nou gesê het, mens moet nie die wet aan nie nou om op dit te hamer nie, maar die wet is liefde. Liefde aan God en liefde aan jou naas. Ja, dit is God, ja. Dit is liefde. Die Bybel sê dit uitdruklik, as jy my lief het, onderhou my gebooie. Ja. Ek wil net graag baie sê, wat aangaan oor E.G. White se geskrifte, ons moet nog steeds, al beskou ons en herken ons daar, as 'n profeet van die kerk, alles wat sy skryf en sê, toets teen die Bybel. Die Bybel moet ons blauwdruk wees. En enigies, het sy self gesê, enigies wat ek sê, of skryf, wat teen die Bybel is, moet nie na my luister nie, luister na die Bybel. Baie, baie belangrik. Hierdie is ons standaard, hierdie is ons fondasie, dit is ons blauwdruk. En alles word getoets teen dit, elke leerstelling. En ek dink as ons alles teen dit toets, dan gaan ons nie kompromie kan aangaan nie. Amen. Want ons gaan gaan om dit wat die Bybel sê, en die Bybel gaan ons nie verkeerd lei nie. En ons met die Bybel in ons hart te bere. Nee? Psalm 119 vers 11. Ek het die woord in my hart gebere, dat teen u nie sal sondig nie. Ons moet in ons hart te bere, in ons verstand. Ons met die woord van God ken. Dit het gebring, bring ons tot by die einde van die les. Baie dankie vir elkeen van julle. Ek wil ook speciaal dankie sê aan die Welkom 7e Dag Adventiste Kerk, wat vir ons die kerk beskikbaar stel, om hierdie lesse op te neem. Hulle het ook vir ons die een vertrek gegee, waarin ons besig is om een nieuwe ateliekie op te stel, waar ons die opnames gaan doen, tot en dan gaan ons het van hier af doen, van waar ons nou sit. So ons sê vir hulle baie dankie, dat hulle ons ondersteun en bystaan in hierdie project, en saam met ons hierdie project aanpak, en ons basis kan jy maar sê aangeneem het. Baie dankie vir julle ook, dat julle kom inloer het by ons, en mag die Here ons seën. Ons wil graag vraag dat ons het eers een gebed sal doen voordat ons afsluit. Kom, ons sluit ons oor. Hemelse Vader, baie, baie dankie vir hierdie lesies waarin ons so baie kan leer, dat ons kan leer, Heer, dat ons op U kan vertrou, op U kan vasthou, maar dat ons ook een verantwoordelikheid het, dat ons hier net op ons laure moet sit en niks moet doen nie. Help ons, Heer, asseblief, om lewendige tempels van U te wees, wat ons lig laat skyn in die wêreld hier buite. Ek bid die Heer asseblief dat U elkeen sal sien wat na hierdie opname geluister het, elkeen wat betrokke is, mag U ons asseblief vul en lei deur U Gees, is ons gebed in Jesus se naam. Amen. Baie dankie, tot volgende week, God se ryke seën.